Welkom, dit is Pinkster 2020 en ons is bezig met die thema Ek glo in die Heilige Gees. Ek wil graag vanmorgen saam met u lees uit Efesiërs hoofdstuk 4 en ek lees daarvan vers 25. Nou dat jullie die valsheid afgeleid, moet jullie onder mekaar die waarheid praat. Want ons is lede van diezelfde lichaam. As jullie kwaad wordt, moet niet zondig nie en moet niet een dag kwaad afsluit nie. Moet niet die duivel vat kans geven. Als iemand een dief is, moet hij ophou steel. Hij moet dier harde werk op een eerbare manier zelf in zijn levensonderhoud voorzien. Dan zal hij iets hebben om voor die armes te geven. Vuiltaal moet daar nooit uit jullie mond komen. Praat niet wat goed en opbouwend is volgens die eis van omstandigheden, zodat dit jullie woorders ten goede kan komen. En moet niet die Heilige Geest van God bedroef nie, want hij heeft jullie als die eigendom van God beziel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvliegend wees of woedend word nie, moet niet vloek of skel nie, moet niks doen wat slecht is nie. Wees goedgesind en hartelijk teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God jullie ook in Christus vergewe het. Omdat jullie kinders van God is en hij jullie lief het, moet jullie zijn voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontwil sy lewe as een offergawe gegee het, ja een offer wat vir God aannemelijk was. Soos dit gelovig is betaam, moet daar van ontug, onsedelijkheid in enige vorm of gierigheid onder jullie selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of een gierig aard is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Een prachtige skrifgedeelte. En dit is die gebed van mijn hart, dat die Heere hierdie skrifgedeelte deel sal maak van ons leven. Die Vader, ons kan baie oor die Vader sê. Ons leer om in die Oud Testament ken, en dan bietjie beter in die Nieuwe Testament. Want soms in die Oud Testament lyk dit asof hy vol toren is, en in die Nieuwe Testament besef ons dat dit dieselfde Vader is, die Vader van Jezus, wat vol genade, liefdevol, rechtvaardig, barmhartig is, soos een Vader. Oor die Seun kan ons baie meer sê. Hy het immers een mens hier onder ons kom word, en ons het sy leer, alles wat hy gepreek het, word vir ons opgeteken in die Nieuwe Testament, ook wat hy gedoen het, en die wyse waarop hy vir God aan ons tentoongestel het. Maar wanneer ons by die Gees kom, dan sukkel ons een bykie om die Gees sy teenwoordigheid in ons levens te verstaan. Voor ons lyk hy moeilik voorstelbaar, amper asof hy soos een spook is. Wel, ek hou daarvan om te dink aan goeie verhoudinge. Dis wonderlik om een goeie verhouding met jou pa of jou ma te kan hê. Of ergens is daar iemand in die familie gewees, een oom of een tante, een broer of een sister, met wie jy een besonderse verhouding gehad het, wat vir jou gelei het en vir jou gehelp vorm het. Het is amper so, soos wat die Heilige Gees in ons kom woon, asof daar een intieme vriend in jou leven intrek geneem het. Wat vir jou leiding gee, wat vir jou vermaan, wat vir jou herinner aan wat goed is. Want die Gees is 'n persoon, en ons kan hom bedroef, sê Efesiërs 4 vers 30. Ek het so 'n persoon in my leven gehad, wel, trouwens, baie, mense na wie toe ek kon gaan, na draai, vir raad, enzovoorts. Maar ek kan as 'n kind onthou dat een van die ooms in ons familie eendag vir my so aan sy knie laat staan het, vir my gesê het, Gideon,
jy moet oprecht wees in alles wat jy doen. En dit is verschrikkelijk interessant hoe daar die woorde van daar die oom my hele leven lang by my sal bly. Nou, as daar die oom, wat nou lang al dood is, een dag na my leven kan kyk, en hy sou sien, dat ek nie altyd eerlik en oprecht was nie, hoe ek onder die tafel gewerk het, hoe ek halwe inligting en halwe waarhede dalk vertel het, dan sal ek om diep te leerstel. Net so het ons een verhouding met die Heilige Gees. Iemand wat met my praat, my wonderlike goddelike leiding gee, en vir hom kan ek bedroef, wanneer ek nie lewe soos wat een kind van die, Here behoort te lewe nie. Hierdie verhouding is die allerintiemste verhouding wat ons aan kan dink, want ons kan oor die Vader sê, hy is vir ons, sy groot genade, nee? Die Seun, hy is by ons, hy het immers hier as een mens vir ons die verlossingswerk kom voltooi. Maar nou kan ons van die Gees sê, hy is in ons. Nader kan dit nie. Daar is nie net iets van God in ons nie. Daar is ook nie net iets goddeliks wat God in ons gegee het nie. Hy self kom in ons woon. Ons liggame word sy tempel. En dis logies as 'n mens nou daaraan terugdink. Nee, hoe Paulus daar in Griekeland by die Akropolis gekyk het na al die Griekse tempels, ook in Rome in die tempels. God woon nie in geboue nie. Hy is mos nie 'n dooie God nie. Hy woon in lewende mense kinders, want hy het ons immers gemaak en hy het ons ontwerp, hierdie God van lewe, wat vir ons nuwe lewe deur die Gees bring. Hy woon in jou. Glo dit. Hoe weet ek of die Gees in my woon? Wel, ek sal graag saam met jou en u wil lees uit 1 Korintiërs 12, daarvan vers 1 tot 3. Wat die gawes van die Gees betref, broers, susters, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Julle weet dat toe julle nog heidene was, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God praat nie. En niemand kan sê Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. My liewe broer en suster, as jy in Jesus Christus glo, moet jy weet, die Heilige Gees woon in jou. Dis immers op grond van sy oortuigingswerk, dat jy in die Seun van God kan glo. En nou is dit belangrik om daaraan te dink, dat die mens nie net 'n stukkie van die Gees kry. Hy kom as 'n persoon in jou woon, met sy hele wese. Die volle Gees van God woon in ons. Maar het is ook waar, dat ons weer van ons kant af, nie altyd ten volle gehoorsaam is aan die Gees nie, nie altyd ons hele wese vir hom gee, om te beheer nie. En daarom kom daar 'n oproep vandag, wy jou aan hom toe. Kom ons vra nou vir die Heilige Gees, om ons meer gehoorsaam te maak aan hom. Dit is immers sy werk om vir ons al hoe meer te vernuwe. En nou het ons 'n voorbeeld gekry, en die voorbeeld is Jesus Christus. Die Gees gaan altyd vir ons na die lewe van die Here Jesus laat kyk. Maar die een ding waarna hy vir ons laat kyk volgens hierdie skrif wat ons gelees het, is om te dink aan Jesus se offer wat hy gebring het. Sy liefde vir ons was so groot, dat hy sy lewe vir ons gegee het. En nou moet ons ons liefde vir die Vader ook weergee, op so wyse, dat ons ons lewens aan hom toewy as 'n offer. Hy is altyd by ons. Sommige gelowiges wil graag 'n innerlike belewenis ervaar. Dit sal vir hulle as 'n bewys dien,
dat die Gees in ons woon. Daar is 'n eenvoudige reël wat ons kan volg. Die Gees gee aan ons ervarings. Ons ervaar bijvoorbeeld Godse liefde, ons ervaar zekerheid. Maar ervarings gee nie noodwendig aan jou die Gees nie. In hierdie tyd waarin ons leef, het die Here eerder vir ons gesê, ons leef in 'n tyd van geloof. Dit beteken in 'n tyd van nie sien nie. Ons vind dit ook hier in 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 7. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God, as waarborg hiervan het hy ons sy Gees gegee. Daarom is ons altyd volmoed, sê vers 6, ons weet dat solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, sê vers 7, nie deur sien nie. Niks kan die Gees stuit nie, en daarom hoef jou geloof nie te wankel nie. Geloof is soos 'n goue draad wat deur 'n mens se lewe loop. Ja, ons emosies kan fluktueer, dit kan op en af gaan, partykeer is ons opgeruimd en vrolik, partykeer is ons teneergedruk en dalk onder die lyn. Maar ons hoef nooit te twyfel aan God se getrouheid nie. Hy het vir jou en vir my sy woord gegee. Hy hou ons vas, het Jesus gesê, niks sal vir ons uit sy hand uit kan ruk nie. Glo dit. Glo dat hy jou vervul en dat hy beheer van jou denke wil neem en elke dag vir jou bewus wil maak van die Vader se volkome liefde. Amen. Kom ons bid saam. O Heilige Gees, ons aanbid U en ons bid en vra dat U vir ons al hoe meer gehoorsaam aan U sal maak, dat ons met oorgawe onsself in U hande kan gee, sodat ons ook ons lewens as 'n offer van dankbaarheid en liefde vir U sal teruggee. Help vir ons daarin, O Gees. Dit is ons innige gebed in Jesus se naam alleen. Amen. En nou bid ek dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God, die almagtige Hemelvader, maar veral die teenwoordigheid, die vervulling van die Heilige Gees, by jou sal wees en sal bly. Amen.